Josef's perspectief. So elke boodschap gaan in hierdie reeks oor Josef's perspectief. En als we gaan kijken wat sê die HAT, dan sê perspectief is die vermoe om dingen in hul verhouding en belangrikheid tot elkaar te zien. Nou, dit is wonderlijk als je gaat lezen in Genesis van Josef. Josef die sien van Jacob. Hij was een sien geweest wat altijd die slechte gerucht bij zijn pa gaan oordraait. Hij gaan zijn pa gaan vertellen wat zijn broers verkeerd doen. Maar hij het ook voor zijn broers en voor zijn pa vertel van die dromen wat hij gehad het. Hij dromen gehad soos dat hij wat allemaal gerwe het en dan buig allemaal zijn gerwe voor zijn gerf. En later dat die son, maan en sterre allemaal voor hom buig. En hulle was baie ontsteld oor Josef's dromen. En hulle het hom eindelijk gehaat. En dan een dag stuur sy pa hierdie jong seun na die veld toe om vir sy broers kos te vat, waar hulle besig is om die vee op te pas, en as hulle daar kom, as hy daar aankom, dan het hulle klaar een plan reg. Hulle het hom gesien aankom, hulle het een plan reg om van hom ontslaan te raak. Een baie tragiese verhaal. En as hy daar aankom, aanvankelijk wil hom doodmaak, maar Ruben het ingetree en gesê, nee, kom ons, maak hom nie dood nie. Kom ons, sit hom net daar in die put, en ons gaan hom nie bloed vergiet nie. En toe hy dan daar aankom, gryp hulle hom, hulle gooi hom daar in die put, maar het lyk vir my, Ruben het seker iewers heen gauw geloop, en toe hy terugkom, toe is Josef weg. Toe sy broers hom verkoop aan Midianiete, handelsreisigers, en is hy dan as 'n slaaf verkoop aan hierdie handelsreisigers. Hulle vat hom Egypte toe, hulle verkoop hom dan daar as 'n slaaf. En hy beland daar in Potifar, die hofdienaar van koning Farao se huis. En as jy gaan kyk na Josef se hele lewe, dan sien jy hoe daar die man een toets na die ander deur gegaan het en wat die Here deur hom bereik het. Maar as jy gaan kyk na Josef se naam, dan is dit baie opvallend sy naam beteken om toe te neem of God voeg by. En dit is precies wat moet plaasvind in u en my lewe. En mag die Here hierdie reeks gebruik om by jou en my lewe te voeg, en jou en my geestelike lewe te voeg, wat God wel behaaglik is. Baie kortliks, ons allemaal weet dat die mens word, met die mens kom hierdie lewe binnen, as 'n ou babiekie, maar as 'n sondaar. Allemaal van ons word gebore as sondaars, allemaal van ons is gebore as sondaars, of jy nou wil of nie wil nie, jy is gebore as 'n sondaar. Allemaal van ons, sonder uitsondering, het as gevolg van die sondeval hierdie lewe binnengekom, as iemand wat met sonde bevlek is, sonde in ons hart het, en ons in sonde is. En dis hoekom 'n mens van 'n baie jong ouderdom af al reeds sonde doen. Allemaal het gesondig, allemaal. Daar is nie een mens wat nie gesondig het nie, allemaal het hulle self skuldig gemaakt aan sondes. En wat is sonde? Sonde is rebellie teen God. Sonde is om te rebelleer teen God. In 'n klein geringe mate in aanhalingstekens, of in 'n groot mate, maar sonde is rebellie teen God. En nou skryf Dr. Pilkheiser die volgende en hy sê, 'n baie interessante ding wat eintlik ons allemaal weet, maar hy lig het so mooi uit en hy sê, 'n rebel is 'n rebel want hy is 'n rebel. En as hy 'n rebel aan die slaap maak en hy slaap, dan rebelleer hy nie op daai stadium nie, maar hy bly nog 'n rebel wat net slaap. Hy sê, as jy die rebel vat en jy gooi hom in die tronk en jy sluit die deur toe, dan sê hy 'n rebel in gevangenskap, maar hy bly nog 'n rebel. Hy het nie die vermoë om te gaan rebelleer nie, hy sit in die gevangenis, maar hy sê, rebel. Hy verander nie van natuur deur te slaap of in die gevangenis te sit nie. En so is daar baie mense wat dink omdat hierdie rebel in hulle in aanhalingstekens slaap, omdat hulle godsdienstige mense is, dan dink hulle is nie rebel nie. Party mense onderdruk hierdie sonde in hulle en dan dink hulle is nie rebel nie, want ek doen nie daai goed wat die boemelaar doen en wat die moordenaar doen nie. Ek is 'n goeie kerkmens, so ek is nie rebel nie. Nee, nee. 'N mens word gebore as 'n rebel. En al slaap die rebel, of al is die rebel in die tronk, hy bly 'n rebel totdat sy natuur verander, totdat hy innerlik verander. En dit moet plaasvind in elke mens se lewe waar hy dan tot wedergeboorte kom, waar daardie mens besef, ek is 'n verlore sondaar, ek het God nodig in my lewe, en waar daardie persoon sy volle vertroue plaas in die kruis, dood en opstanding van die Here Jesus Christus, om sy sondes te vergewe, hom of haar 'n kind van God te maak. En God beantwoord daardie geloof daardie mens plaas, daardie bekering van daardie mens beantwoord God dan met die wedergeboorte, wanneer God daardie mens nuut maak, wanneer hy al sy sondes vergewe, wanneer die Heilige Gees kom intrek maak in daardie persoon se hart en daardie persoon word nou 'n kind van God op 'n baie spesifieke oomblik in 'n mens se lewe waarvan jy sal weet
as dit gebeur het. Maar dan, wanneer dit gebeur in 'n mens se lewe, dat jy weergebore word, dat jy bekeer het nou van jou verkeerde weer, dan is jy nie 'n volmaakte mens wat geen foute en tekortkominge meer het nie, en selfs beteken dit nie dat 'n mens geen sonde meer het in die sin van dat jy geen sonde kan doen nie. Jy kan nie doelbewus nog volhard in sonde nie, want God het in jou hart ingetrek, maar jy word versoek voortdurend, soos wat Josef versoek is, en as jy nie waak nie, dan struikel jy, dan doen jy sonde, en dan moet jy na die Here Jesus toe terugkom en herstel word. Jy het nodig om dan weer vergifnis te kry. Maar daardie oomblik wanneer jy weergebore geword het, is jy soos 'n babietjie. Daar is 'n klein seentjie daar op Tannie Christa se skoot. 'n klein mensie, 100% mens. Hoor baie mooi, hy is nie 10% mens nie. Hy is 100% mens, maar hy is klein. Hy moet nog ontwikkel. En soos iemand wat nou net tot bekering gekom het, wat nou net sy hart vir die Here gegee het, wat weergebore geword het, hy is 100% 'n kind van die Here, maar hy moet groei. En die doel van Pinkster was gewees om te voeg by die kinders van die Here, by die disippels van die Here, die Heilige Gees, hulle moes vervul word met die Heilige Gees, hulle moes toegerus word, hulle moes toeneem, sodat hulle effektief kon wees in hulle geestelike lewe en om vir die Here te werk. En dan is dit so opvallend wanneer jy na Josef se verhaal kyk. En jy sien hierdie pad wat die Here met hom gestap het, wat het in sy lewe bereik het, maar ek gaan nie stilstaan by dit wat die Here in Josef se lewe bereik het nie. Ek wil ons moet holisties kyk na hierdie tyd van Josef in Egipte. En ons sien hierdie modelkind van die Here. En ons gaan onsself meet aan dit, want die Here het nie verniet verhaal in die Bybel laat opteken. Nie om die Bybel net 'n interessante boek te maak sodat ek en jy ook daar 'n bietjie verhale kan lees nie. Nee, daardie verhale is opgeteken, werklike gebeurtenisse wat opgeteken is sodat ek en jy ons kan spieël, ons moet onsself kan sien in dit. Ons moet onsself meet aan dit wat ons daar lees en daarom gaan ons dit dan ook doen. Kom ons lees Genesis 39 vanaf vers 1. En Josef is afgebring na Egipte en Potifar, 'n hofdienaar van Farao, die owerste van die lywag, 'n Egiptiese man, het hom gekoop uit die hand van die Ismaelite wat hom daarin afgebring het. En die Here was met Josef sodat hy 'n voorspoedige man was en hy het in die huis van sy heer, die Egiptenaar, gebly. En toe sy heer sien dat die Here met hom was en dat die Here alles wat hy doen in sy hand voorspoedig maak, het Josef guns in sy oë gevind en hom gedien. En hy het hom aangestel oor sy huis en alles wat in sy besit was aan hom oorgegee. En vandat hy hom aangestel het oor sy huis en oor alles wat in sy besit was, het die Here die huis van die Egiptenaar geseën ter wille van Josef. Ja, die seën van die Here was by alles wat syne was in die huis en op die veld. En hy het alles wat syne was aan Josef oorgelaat, sodat hy met sy hulp van niks kennis geneem het as net van die brood wat hy geëet het. En Josef was skoon van gestalte en mooi van aansien. Na hierdie dinge het die vrou van sy heer haar oë na Josef opgeslaan en gesê, kom hou gemeenskap met my. Maar hy het geweier en aan die vrou van sy heer gesê, kyk, deur my is dit dat my heer geen kennis neem van wat in die huis is nie. En alles wat syne is, het hy aan my oorgegee. Hy is in hierdie huis nie groter as ek nie. En het my niks onthou nie, behalwe u. Omdat u sy vrou is, hoe kan ek dan hierdie groot kwaad doen en sondig teen God? En nadat sy met Josef dag na dag gespreek het, en hy na haar nie wou luister om by haar te lê, om met haar gemeenskap te hou nie, kom hy eendag in die huis om sy werk te doen, terwyl niemand van die huisgenote binne was nie. Toe gryp sy hom aan sy kleed en sê, kom hou gemeenskap met my. Maar hy het sy kleed in haar hand laat agterbly en gevlug en na buite geloop. Toe sy dan sien dat hy sy kleed in haar hand laat bly en buite toe gevlug het, roep sy na haar huisgenote en sê aan hulle, kyk, hy het vir ons 'n Hebreëse man hier gebring om met ons gek te skeer. Hy het na my gekom om met my gemeenskap te hê en ek het hard geskreeu. En toe hy hoor dat ek my stem verhef en skreeu, het hy sy kleed by my laat agterbly en gevlug en na buite geloop. En sy het sy kleed by haar neergelê totdat sy heer tuis gekom het. En sy het hom met dieselfde woorde aangespreek en gesê, die Hebreëse knegt wat jy vir ons hier gebring het, het na my gekom om met my gek te skeer. En toe ek my stem verhef en skreeu, het hy sy kleed by my laat agterbly en na buite gevlug. Toe sy heer die woorde hoor waarmee sy vrou hom aanspreek, so en so het jou knegt aan my gedoen, het hy baie kwaad geword. En die heer van Josef het hom laat vang en hom in die gevangenis gesit op die plek waar die gevangenis van die koning opgesluit was. En hy was daar in die gevangenis.
Maar die Here was met Josef en hy het goedertierenheid aan hom bewys en hom guns verleen die oë van die owerste van die gevangenis. En die owerste van die gevangenis het allemaal wat in die gevangenis opgesluit was aan Josef toevertrouw. En alles wat daar te doen was, het hy gedoen. Die owerste van die gevangenis het glad nie naar iets omgekyk wat aan hom toevertrouw was nie, omdat die Here met hom was. En wat hy doen, het die Here voorspoedig laat wees. Dan het tot daar. Drie keer het ons gelees in hierdie gedeelte, of drie keer lees ons in hierdie hoofstuk dat die Here met hom was. Maar ek wil jou aandag vestig op vers 9, Genesis 39 vers 9. Hoe kan ek dan hierdie groot kwaad doen en sondig teen God? Hoe kan ek dan hierdie groot kwaad doen en sondig teen God? Ons kyk na Josef se perspektief. En die eerste perspektief gaan ons vanmorgen by stilstaan. Josef besef, God is heilig. Josef besef, God is heilig. Hier is hier die jongman in die huis van Potifar, in die huis van hierdie Egyptenaar, en alles wordt aan hem toevertrouw, hy wordt vertrouw, hy wordt aangestel in een positie, maar dan wordt hy versoek, en zeker een van die ergste sin, waar het moontlik is, om versoek te word in daardie omstandighede. Ek wil hê jy moet let op Josef se uiters moeilike omstandighede waarin hy was. Josef is 'n jong man. En dit is 'n eerste probleem in hierdie omstandighede. Hy is 'n jong man met natuurlike behoeftes. Nou word hy versoek deur hierdie vrou, Potifar se vrou, en dit staan nie so in die Bybel nie, maar baie verklaarders is van mening en met goeie rede dat dit baie waarskynlik is dat sy 'n baie aantreklike vrou was, dat sy 'n beeldskone vrou was uit die aard van die man met wie sy getrouwd was in daardie dae. Josef is 'n jong man. Josef kom daaraan emosioneel gewond en verwerp. En dit gebeur baie keer dat jong mense wat emosioneel baie seer gekry het, baie meer val in losbandigheid, baie makkeliker kan val, laat ek my hore regstel, baie makkeliker kan val in losbandigheid, nie dat ek sê, iemand wat emotioneel seer het, gaan noodwendig in immoraliteit lewe nie. Wat ek sê is, hy kom hier aan emotioneel gewond, hy lei, of kan ons sê, die moontlikheid was daar, dat hy aan verwerping kon lei. In die sin van sy broers wat hom verwerp het, sy eie broers wat hom verkoop het. Hier kom hierdie jongman aan emotioneel gewond, hy is 'n jongman, hy is onderdanig, hy is 'n slaaf. En as sy meesteres vir hom opdrag te gee, moes hy dit doen. En in die geval kom sy na hom toe, en sy dring by hom aan, en alhoewel hy onderdanig is, alhoewel hy 'n slaaf is, weet ons dat hy dit weerstaan het. Maar ons sal sê dat hierdie ding teen hom getel het. Dat hy teen hom getel het, dat hy 'n jong man was met natuurlike behoeftes, dat hy 'n jong man was wat emosioneel gewond en verwerp is, dat hy 'n jong man is wat ondergeskik is aan hierdie vrou, wat haarself by hom aandring. Josef is in 'n omgewing waar losbandigheid aan die orde van die dag was. Is 'n heidense volk, Egypte, in Egypte het losbandigheid, het hoogty gevier. So hy het, een kommentaarskrywer sê, hy het die asem van losbandigheid, die lucht van losbandigheid, elke dag moes inasem. Want hy is tussen 'n klomp heidene. Hy is in 'n omgewing weg van sy ouer huis af. Hy geniet nie daardie beskerming van sy ouer huis nie, en ook is daar niemand, alhoewel hy die een was wat die slegte gerug van sy broers by sy pa gaan aandraai, was daar niemand gewees wat vir sy pa sou sê, hoor het jy gesien wat doen jou seun nie? So dit tel teen hom, die feit dat hy ver van sy ouer huis verwyder is, buite daai beskerming, ons sal sê dit is 'n baie gunstige posisie om goddeloos te lewe. Net hier onderbreek, toe ek uit my ouer huis uit is, ek het in hy ouer huis groot geword waar die Here gevrees is en waar die Here gedien is, toe ek uit my ouer huis uit was, het ek goddeloos gaan lewe. Want ek was nie gered nie, ek was daai stadium nog nie weergebore nie. Maar wanneer ek na my paale toe gaan, wanneer ek huis toe gaan, dan het ek my bes probeer om my bietjie te gedra. Maar as ek terug is in Johannesburg, dan gaan het weer goddeloos. Josef was ver van sy ouer huis af, en niemand sou sy pa gebel het en gesê, hoor hier, jy moet ek jy sien hierdie laaitie van jou, wat maak hy nie. Josef bevind homself alleen saam met hierdie vrou. Daar is niemand anders in die huis nie. En dit is die toets, baie keer van 'n kind van die Here, as hy alleen is, en daar is niemand wat sien nie, daar is niemand wat die gerug gaan oordra nie. Dit is net hy en sy
alleen. En dan is Josef oor 'n lang tydperk getuister. Dit was nie net 'n impulsieve, geïsoleerde incident nie. Oor 'n lang tydperk het sy hom getuister en aangehou en aangehou en aangehou. En deur God se genade het hy telkens daardie versoekings weerstaan. En ek wil hê ek en jy moet vanmôre kyk na hierdie woorde van Josef. Hoe kan ek dan hierdie groot kwaad doen en sondig teen God? Hy het rekening gehou met die persoon teen wie hy sou sondig. Kyk bietjie na daardie vraag. Hoe kan ek dan hierdie groot kwaad doen en sondig teen God? Hoe kan ek dan hierdie groot kwaad doen en sondig teen God? As hy in losbandigheid met haar sou val, dan sou hy eerstens sondig natuurlik teen Potifar, teen sy heer, want dit is sy heer se vrou. Maar hy sê nie, hoe kan ek hierdie groot ding doen en sondig teen my heer nie? Hy sê, hoe kan ek hierdie ding doen en sondig teen God? Hy sou teen haar gesondig het as hy dit gedoen. Sy is 'n getroude vrou. Hy sou teen homself gesondig het, want die Bybel sê uitdruklik vir ons dat iemand wat hoereer sondig teen sy eie liggaam. Hy sou teen homself gesondig het. Maar hoor wat sê hy? Hoe kan ek hierdie groot ding doen deur teen God te sondig? Hoe kan ek hierdie groot kwaad doen en sondig teen God? Dit is 'n groot probleem by baie mense. Omdat mense baie vaag begrip het oor God, is sonde nie vir hulle probleem nie, solank hulle net nie uitgevang word nie. Ek het nou baie onlangs, vir iemand gesê, dit was ook by die polisiestasie die boodskap gebring. Toe het ek gepraat oor hoeveel kriminele ek al gevang het, toe ek destyds in die polisie was. En die oomblik as jy hom vang, en sê, ek is sorry. Dan sê ek, jy was nie sorry gewees toe jy hierdie ding gesteel het nie. En as ek jou nie gevang het, het jy met hierdie bicycle weggeren, dan was jy nooit sorry nie. Maar die oomblik toe ek jou vang, toe is jy sorry. Baie mense is sorry wanneer hulle uitgevang word. Maar die rede daarvoor is, omdat hulle nie besef hulle sondig teen God nie. En dit is hoekom hulle meer behep is oor mense. Hierdie jongman kon baie beslis gesê het, weet jy, ek sien nie kans vir hierdie ding nie, want net nou word ons uitgevang. Maar hy sê nie dit nie. Hy sê, hoe kan ek hierdie groot kwaad doen en sondig teen God? Hy kon gesê het, sê net Potifar vind uit hiervan. Hy kon gesê het, sê net, iemand die, van een van die huismense, kom dit achter? Wat dan? Maar wat sê hy? Hy sê, hoe kan ek hierdie groot ding doen? Hierdie groot kwaad doen en sondig teen God? Hy het 'n godsvrees gehad. Matteus 10 vers 28 sê, moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Maar vrees hom liewer, wat die siel sowel as die liggaam kan verderwe in die hel. Josef het besef, hy het besef dat hierdie vrou kan omdraai. En sy kan hom beskuldig daarvan en dit het inderdaad so gebeur. Maar hy het gesê, hy vrees God meer. Hulle kan hom in die tronk gooi. Hulle kan hom selfs doodmaak vir dit wat hy gedoen het. Maar hy vrees God. En dit is wat vir hom belangrik is. Potifar se vrou het haar mag misbruik teen hierdie jongman. Sy was in 'n posisie gewees om haar vingers te klap en hy kon gehang het. En Josef het dit geweet. Maar steeds het hy God meer gevrees. Weet jy hoeveel mense het al vir hulle werkgewers leuns moes vertel het? Kinders van die Here, wat in posisies geplaas is en dan verwag die werkgewer hulle moet leuns vertel. Dan is daar kinders van die Here wat sê ek sal dit nie doen nie. Dink so aan een vrou wat in Bloemfontein is, sy werk by 'n mediese praktyk gewerk en dan sê die dokter vir haar as die telefoon lui, hoorie ek is nie nou in nie. Sê net vir daai pasiënt ek is uit. Dan sê sy ek sal nie jou leuen vertel nie dokter. Dan sê sy ek het jou aangestel, ek betaal jou salaris en as jy hier is, doen jy wat ek jou sê. Dan sê sy dokter ek sal nie 'n leuen vertel nie. Ek het met God te doen. Vrees God meer as wat ek jou vrees. Jy kan my net fire. Ek kan my net sonder werk sit, dis al. Maar ek gaan my voor God staan. Vrees hom liewer, wat die liggaam kan verderwe in die hel. Ekskuus, wat die siel sowel as die liggaam kan verderwe in die hel. Kyk wat sê Josef in hoofstuk 42 vers 18. Hy sê, ek vrees God. Daar's 'n godsvrees by hom. Wat is 'n godsvrees? Dr. Nicol sê, dit is 'n bewussyn van God se bestaan en sy teenwoordigheid. 'N godsvrees is daardie bewussyn dat terwyl ek besig is om hierdie ding te doen, terwyl ek besig is om hierdie mikrofoon te steel, is daar 'n God in die hemel wat my sien en wat hier is.
Hy sê, godsvrees is verder, 'n eerbied vir Godse wet. Want hy sê, dis nie maar net 'n boek wat deur mense geskryf is nie, hier is God se wet. Hy sê, dit is die aanvaarding van Godse gesag, om te buig onder Godse gesag. En Josef het God gevrees. Hy was bewus God is in Potifar se huis, want hy is alomteenwoordig. Hy het geweet dat God alles sien. Hy het Godse wet geëerbiedig, selfs in 'n heidense land, en hy het aanvaar dat hy onder Godse gesag is, ver, nog voordat hy onder Potifar se gesag kan wees. Kyk na Dawid, toe hy gesondig het, bid hy in Psalm 51 vers 16, U alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in U oë. Hy besef, hy het voor God gesondig, hy teen God gesondig. Verlede woensdag aand het iemand een vraag gevra, toe ek het net so vinnig gehanteer. Maar as, ek wil amper sê, een tendens wat die Christendom binnengekom het, van wat daar vir jou gesê word, jy moet jouself kan vergewe. Dit klink baie reg, maar dit is eintlik 'n verskriklike ding. Ek hoef nie myself te vergewe vir sonde wat ek gedoen het nie, want ek is nie die slagoffer nie, ek is die oortreder. Ek moet by in geloof die vergifnis ervaar wat die Here vir my bied. Maar ongelukkig is daar baie mense wat sondig teen God, dan speel hulle slagoffer. Dan dink hulle, ja, arme ek is die slagoffer. Ek is nie die slagoffer as ek gesondig het nie, ek is die oortreder. Ek het skuld by God. Dawid sê nie, teen u en teen myself het ek gesondig en arme ek nie. Hy sê, teen u het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in u oë. Here, ek het skuld by u. Die verskil tussen 'n fout en sonde is, 'n fout veroorsaak berou, maar sonde veroorsaak skuld. Ons almal maak foute. En as ek baie keer oor my woorde struikel en ek sê iets wat nie reg klink nie, dan voel ek so spyt daaroor, dan wens ek kan my woorde omdraai. Ek het nou nie probeer om hierdie persoon seer te maak of om dan voel ek baie spyt daaroor. Maar ek het nie skuld nie. Maar wanneer ek gesondig het, dan is daar skuld. En Dawid sê, teen u alleen het ek gesondig. Ek gaan vra dat ons vinnig, net voordat ons aangaan, kom staan net gou op. Dan gaan ons makliker sit. As jy bietjie bene rek, dan kan u sit. Baie dankie. Die tweede ding wat Josef besef het, die erns van sonde. Kyk wat sê hy daar in Genesis 39 vers 9. Hoe kan ek dan hierdie groot kwaad doen en sondig teen God? Hy is nie hier besig om sagte woordjies vir sonde te noem nie. O, dit maak my verskriklik ongelukkig wanneer mense sagte woordjies vir sonde noem. Wanneer mense sê, weet jy, ja, ons het nou maar oor die tou getrap. Ag, ons was maar stout. Die ou praat van sy skelmpie. Die Bybel gebruik nie sulke sagte woorde vir sonde nie. Hy noem dit hoerery. Hy noem dit egbreek. Hy noem dit by die naam. En daar's baie mense wat lief is om sagte woordjies vir hulle sonde. Ag, ek dink met so my oorlede ouma het baie keer gepraat van, o, daai persoon is in die tronk want hy het mos iets vasgelê. Ek weet nie waar daai term vandaan kom vasgelê nie, maar hy het niks vasgelê, hy het gesteel. Hy's 'n dief. En Josef sê hierdie ding is nie maar net 'n bietjie oor die tou trap nie. Hier het ek te doen met 'n groot saak, 'n gruwelike sonde wat God haat. Hy het besef wat Numeri 32 vers 23 ook vir ons sê. Maar as julle nie so doen nie, kyk, dan sondig julle teen die Here en weet dan dat julle sonde julle sal uitvind. Weet dan dat julle sonde julle sal uitvind. Sonde het gevolge. Sonde het tragiese gevolge. En Josef het die erns van sonde besef. Nie alle sonde het reeds op aarde dieselfde tragiese gevolge nie. Baie sondes lei mense net na ander sondes toe en na volgende sondes toe. Maar ek gaan een ekstreme geval noem. Toe ek destyds 'n speeder was in Roodepoort, word ek uitgeroep die oggend na gesinsmoord toe. Toe ek daar kom, toe sit 'n man wat sy vrou en sy seun doodgeskiet het en toe homself. Baie welgestelde mense, vooraanstaande mense, bly daar in 'n grand huis daar, kom ek sterk maar so teen skuldbeeld. Tragedie is,
Hierdie man was een rekenmeester of een auditeur geweest op die myne. Baie geld gehad, maar niet genoeg nie. En toe het hy van die geld van die myne verduister. Hy is toe gevang, daai oggend sou sy verhoor gewees het, sy departementele verhoor. Sy familie het van niks geweet nie. Hy het nie die kans gesien om hierdie pad te stap nie. Maar hy het ook geweet, dat hierdie ding, as hy nou sy eie lewe gaan neem, gaan het groot skande op sy gesin bring. En hy was te jammer vir hulle, oor die skande wat oor hulle sou bring. Toen staan hy so op, toe skiet hy sy vrou. Hy loop naar die kamer toe, hy wond sy seun, daar ontstaan een strieveling, hy skiet hom nog een skoot, en ek denk, toe het hy eers die doodskoot gegee, hy gaan terug kamer toe, hy gaan skiet homself. Die ramp, wat veroorzaak is, deur sy sonde. Hy het geweet, as hy nie sy eie lewe neem, nie gaan hy tronk toe, dit het hy geweet. En o, die skande oor ons gesin, oor ons familie. En hy sê, ek wil my familie die skande spaar, en hy vermoor hulle toe. Kyk waar vat sonde een mens in. Of jy sê, sonde het een verwoestende uitwerking nie net op die oortreder nie, maar ook op mense rondom een mens. Verskrikkelike dinge wat gebeur wanneer mense sonde doen. Josef het geweet, sonde is nie een ligtelike saak nie. Josef het nie gesê, ach, dis een belydenis werd, die Here sal verstaan. Ek is een jong man, ek is ver van my ouerhuis af, die Here sal verstaan, hierdie vrou, los my nie uit nie. Die Here verstaan dat ek is alleen in hierdie huis en, nee. Josef sê, ek weet, wat doen sonde in mense se lewens, dat verwoes. Maar hy het ook geweet, dat sonde sal gestraf word deur die Here. Hebreërs 13 vers 4 sê, laat die huwelik in alle opsigte eerbaar wees en die bed onbesmet, want God sal hoereerders en egbrekers oordeel. Jy moet vandag hoor, dis nie net hoereerders en egbrekers nie, enige sonde sal deur die Here geoordeel word, behalwe dit wat bely is, waarvan daar bekeer is en wat vergewe is. Maar kyk wat sê 1 Tessalonisense 4 vers 6, dat niemand sy broeder in hierdie saak moet bedrieg en benadeel nie, hy praat weer eens van egbreek, hy sê omdat die Here 'n wreker is oor al hierdie dinge, soos ons ook aan julle tevore gesê en betuig het. Josef het geweet, dat sonde is nie 'n ligtelike saak nie. Ons kyk ook na nog twee verse, 1 Korintiërs 15 vers 34, wees nugter op die regte manier en sondig nie, want sommige het geen kennis van God nie. Kyk waar lê die probleem, 'n verdraaide godsbegrip. Ek sê dit tot julle beskaming. Nou in die oorspronkelijke taal beteken hierdie woorde, wees nugter op die regte manier, kom tot jou senses. Word wakker, dis wat het beteken. Word wakker, dink nugter oor hierdie ding. En sondig nie. As baie mense nugter gedink het, het hulle nie gesondig nie. Maar in hulle waansin is hulle meegesleur deur die versoeking. Hulle het nie gewaak nie. Hulle het oorgegee aan hierdie waansinnige pad. En hulle het in sonde geval. En die Here sê, ek sal dit wreek. Daarom sê Psalm 4 vers 5, sidder en moenie sondig nie. Sidder en moenie sondig nie. Dis vir my tragies, as ek sien hoe ligtelik mense sonde opneem. Sonde is iets waarvoor ek en jy moet bang wees. Sonde is iets waarvoor ek en jy moet bang wees. As ons nou iemand hier sou kry, wat kom ons sê, besig is om te sterf, aan, kom ons sê byvoorbeeld, aan kanker, al twee my oupas is dood aan longkanker, die een het verskrikkelijk gely, verskrikkelijk baie gely. Ons voorstel, ons sien hierdie man wat stervend is, wat len hyg na sy asem, wat smag na sy asem, jy sien die pyn, en ek vraag, wie van u wil kanker hê, gaan almal sê, nie, asseblief net nie. Maar sonde, mense sien die verwoestende uitwerking van sonde rondom hulle, maar hulle is nie bang vir sonde nie. Hulle sien hoe dit mense breek. Dink so daar in die Kaap, het oom Estien Terblaans, hy was 'n bankbestuurder, hy was nie eintlik 'n dominee gewees, hy was 'n bankbestuurder, maar hy het oral sy evangelie gebring waar hy geleentheid gekry het, en hy preek op 'n stadium en hy vertel vir ons dat sy vrou het by 'n sekere skool gewerk, by 'n laerskool. Hy sê, en sy vrou kom die oggend by die skool aan, sy kry die klein dogtertjie daar staan en huil. Sy vra vir die dogtertjie, hoekom huil jy? Graad 1 dogtertjie. Die dogtertjie huil, sy sê, tannie, hoekom gaan my papa van my mama weg? Hoekom wil my papa nie meer by ons bly nie? Sien, daar het 'n ander tannie in papa se lewe ingekom. Tannie, hoekom wil my papa nie meer by ons bly nie? Sy nie meer lief vir ons nie. Die tannie toe probeer toe die kind troos,
paar dagen later kry sy die kind weer daar staan en huil. Dogtertjie, hoekom huil jy? Sy vra, Tannie, hoekom wil my papa my nie meer groet nie? Tannie, hoekom wil my papa my nie meer groet nie? As ek in die oggende by die skool afgelaai word, gaan staan ek by die draad, dan waai ek vir my papa as hy die ander tannie se dogtertjie kom aflaai. My papa waai nie vir my terug nie. Tannie, hoekom wil my papa nie meer my groet nie? Sê, dit is wat sonde in die mense lewe doen. Hoor baie mooi, die Bybel sê, sidder, en moet nie sondig nie. En nou praat ons van enige sonde. Enige sonde. Maar kom ons kyk in die laaste plek, die hindernis. Wat het gekeer? Wat het vir Josef gekeer? Dat hy nie in hierdie sonde geval het nie. Vers 9 sê vir ons, hoe kan ek? En hierdie vraag is een retoriese vraag. Hy sê, hoe kan ek sondig teen God? Weet jy hoekom? Hy sê nie, Potifar gaan uitvind nie. Hy sê nie, my vader gaan teleurgesteld wees in my as hy moet hoor wat ek aanvang nie. Josef sê nie, my reputatie is op die spel nie. Josef sê nie, die kans is daar dat ek my werk gaan verloor nie. Josef sê nie, ek kan my lewe verloor nie. Josef sê, hoe kan ek teen God sondig? Weet jy, hoekom sê hy, hoe kan ek? In Johannes 3 vers 9 sê, elkeen wat uit God gebore is, doen geen sonde nie, omdat sy Satan ombly, en hy kan nie sondig nie, want hy is uit God gebore. Wanneer hy sê, hy kan nie sondig nie, beteken dit nie, hy is nie in staat om 'n sonde te doen nie. Dit beteken sy wese skop teen sonde, teen moedswillige sonde. Ja, elke kind van die Here word versoek. En as ek en jy nie waak nie, kan ons in 'n oomblik struikel. En dit mag nie gebeur nie, maar dit kan gebeur. Maar hoe kan 'n kind van die Here oor sy hart kry om wetens en moedswillig teen God te sondig terwyl die Heilige Gees in sy hart woon? 'N mens se wese skop daarteen. Daar is 'n erns in 'n mens se hart teen sonde. Die meeste van u het seker al 'n vuurwapen gebruik. Die meeste van u het seker al 'n skoot of wat met 'n vuurwapen geskiet. En as ek u hondjie of u katjie vat, en ek geef jy die vuurwapen en ek sê, skiet die hondjie of kaaikie, dan gaan jy waarschijnlijk sê, ek kan nie. So, jy kan man, jy het nou die teiken vol gaten geskiet en jy het een mooie groepering geskiet, dan gaan jy sê, ek kan nie. Ek kan nie hierdie hondjie of hierdie kaaikie skiet nie, my wese skop daarteen, ek kan nie. Sê man, trek nie die sneller, nee ek kan nie. En dit is wat dit beteken, wanneer hy sê, elkeen wat uit God gebore is, hy kan nie oor sy hart kry om teen God te sondig nie, want die Heilige Gees woon in sy hart. Dit is 'n toets vir môre waar jy met God staan. Want as jy vir môre dit oor die hart kan kry om maar net sonde te doen, dan is daar groot fout in die geestelike lewe. Efesiërs 4 vers 30 sê, bedroef nie die Heilige Gees van God nie, deur wie jy verseël is tot op die dag van verlossing. Oor daai oomblik toe ek weergebore geword het, het die Heilige Gees kom intrek maak in my hart. En dit is die Heilige Gees wat in 'n kind van die Here se hart is, wat 'n mens waarsku, wat vir jou onrustig maak oor sonde. Maar jy kan daar die stem dooddruk. Jy is in staat om daar die stem dood te druk. Maar Josef was so 'n noue kontak met God, dat hy gesê het, ek kan nie. Ek kan nie teen God sondig nie. Hoe kan ek teen God sondig? Sy wese skop daarteen. Liewe vriende, kan ek vanmôre die vraag vra? As u en ek in die omstandighede moet wees soortgelyk aan wat Josef was, nie noodwendig dieselfde tipe omstandighede nie. Wat gebeur? Oor as kinders van die Here, mense wat werklik weergebore geword het, maar wat sy geestelike lewe so oppervlakkig is, struikel maar net weer. Hoor, dan voel ek sleg daaroor, gaan terug en bely ek het, môre oor môre, struikel ek maar net weer. Josef was in die moeilikste van moeilike omstandighede, maar hy het staande gebly. Hy het staande gebly, want sy hart was reg voor God. Sy perspektief oor God was reg. Hy het geweet teen wie hy sal sondig. Hy het geweet wat sonde inhou. En die Heilige Gees in sy hart was, het hom gekeer. Ja, ons kan vanmôre sê, was die Josef se eie krag nie, want God was met hom. Want God was met hom. En het word herhaal, want God was met hom. Maar die Here sê, ek is met die wat my soek, wat ernstig is, wat met my wandel.
Ek gaan afsluit en vanmôre vra dat u en ek net hierdie paar gedagtes sal vat en onsself sal weeg teen dit. Dat ons onsself sal opweeg. Kom ons kyk vanmôre in die spieël van Godse woord en ons vra, hoe lyk dit in my lewe? Kan die Here toelaat dat ek in omstandighede kom waar ek tot die uiterste beproef word en versoek word? Of moet die Here heeltyd my net beskerm dat ek net nie versoek word nie, want hy weet ek gaan val? Liewe vriende, Josef se naam beteken toeneem. Ek en jy moet groei geestelik, dat ons sterker word, dat ons toeneem in heiligmaking, sodat ek en jy kan vasstaan teen die versoekings van die duivel. Wat sal toeneem? Hoe lyk dit vanmôre in u lewe? As die Here se wil is, sal ek vanaand aangaan, dan kyk ons verder na Josef se perspektief, na 'n volgende perspektief van Josef ten opsigte van God. Kom ek gee kans vanmôre vir 'n paar oomblikke van gebed en u neem vrymoedigheid en u bid soos wat die Here op u hart lê.